Hallo maatjies, vandag lees ons musiek uit rommel. Hier is Lisa en haar ouma. Waarheen gaan hulle? Die trein is laat. Lisa en haar ouma wag. Hulle wag en wag. Lisa luister na die musiek. Die man speel mooi. Hulle wag steeds. Kyk die seun. Wat doen hy? Gooi dit weg. Jy mag nie rommel strooi nie. Die seun voel skaam. Mooi so, dit is beter. Maar kyk al die rommel. Wat doen Lisa nou? Sy maak skoon. Die seun kom help haar. Ons kan iets hiermee doen. Ons kan die rommel herwin. Luister, dit sal ook werk. Dit is pret. Almal speel saam. Hulle maak musiek. Die mense luister. Dit is baie mooi. Lisa se ouma sing. Wie kom hier en die man wil ook saam speel? Wat doen Lisa nou? Die mense tel die rommel op. Alles is mooi skoon. Dit was pret. Hier kom die trein. Almal wyf vir Lisa. Tot sins, Lisa.